Goedemorgen en welkom is bij ons tweede ochtenddienst. Het is ons heel lekker om jou samen met ons te even ochtend. Ik wil je vraag bestaan op, als we samen gaan zingen. Heere, sy goedheid gaan besing. Gaan sê, Heere, U is goed. Ons gaan bid hier vir ochtend. Kom ons sing saam.
us bow at his feet. He has done great things. See what our Savior has done. See how his love overcomes. He has done great things. Oh, he has done great. Hey!
song waar ons gaan sing, all the earth will shout your praise. En wat ik je wil vragen is, laat ons niet nou denk aan die eindes van die aarde nie, maar dat je dit brengt naar jouw wereld toe. Je sê, Heere, hier is my aarde, hier is soos in my leven aan die gang is, hier is soos die uitdagings wat voor mij staan. En ek is hierdie week weer saam met mense, dier die een uitdaging na die ander uitdaging. Of het bij familie is, of het bij die werk is, of wat ook al. Ek besef net dat elke van ons het in 2020, we have got a battle on our hands. Dit is net een constante belevenis van conflict en spanning en stikke oorlog. En wat voor mij gebeur is, ek denk aan een klein David wat voor een groot Goliath staan en vir hom sê, jy kom naar mij toe met al jou statistiek, maar ek kom naar jou toe in die naam van die Heere van die leerskare. En kom ons kom vanochtend in die rest van die song en ons sê net, Heere, ek dank u dat oorwinning my erfporsie is. En jy het al een of twee specifieke goed in jou gedagtes, waar jy saam met my nou wil sing. All the earth will shout your praise. Vader, ek bid vir mense in die vertrek, wat weet dat ons die kracht en die oorwinning nodig het. En ons dank u vandag, Heere, u wat in ons werk, dat u ons die vermoë gee, Heere, om terug te gaan. En dit wat in ons wereld gebeur, te gaan onderwerp aan Godse plan en Godse droom vir ons leven. Kom ons sing het saam. Soon all the earth will shout your praise. The hearts will rise, bones will sing. Great are you, Lord. All the earth will shout your praise. The hearts will cry, these bones will sing. Great are you, Lord. All the earth will shout your praise. The hearts will cry, these bones will sing. Geleer het, al sal die vyeboom nie bot nie, en al nie meer druiwe in die vingerde is nie. Nogtans maak ek een keuse, ek sal jubel in die Heere, en ek dank die Heere, ons kom vandag, om net weer te sê, ons wereld, our world is framed in our relationship with God. En ek dank die vir mense wat dalk hier staan en weet, ek het nou ten spuite van goed wat nie reg werd nie, Heere. Kom ons vandag om te sê, ek kies om myself te vind in God. Ek kies om my te verheug in die Heere. Hy sit lofprysing op ons lippe, Vader, want dis die voorloper van die oorwinning wat hy vir ons beloof het. En daarom staan ons hier vandag in die vertrek en ons sê, dankie, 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 Jesus, dat hy die oorwinnaar is en dat hy oorwinning binnen in my hart lewe. Amen, amen. Wel, baie dankie, ons gaan op hierdie stadium, gaan ons een sitplekke neem, en ons gaan ons self so bykie net anker vir die volgende paar minute, in die woord van die Heere, net soos wat ek nou gebid het, maar ek wil jou aanmoedig, as jy rarig op een moeilike plek in jou leven is, is so lekker om deel van een gemeente te wees, waar al mense is wat saam met jou kan en wil bid, saam met jou die pad loop,
En as jy dalk nodig het om ondersteuning te kry, kom sê asseblief hallo na die einde van die diens en gee ons 'n kans om saam met jou te bid. As jy ook by ons kuier vir die eerste keer, as jy so welkom, Dok Sadayo se familie van bedieninge en kerke, en ons vind onsself in 13 plekke in Pretoria vandag, en jy is hier by Brooklyn, ons is besig met 'n reeks van 6 weke se Bybelstudie, om te vra, wat sê die Bybel oor die Bybel? En ek gaan jou nou in week 2 van hierdie 6 weke, gaan ek jou vanoggend vra om saam met my bietjie in te delf, en wat het sal beteken as ek en jy lewe in die woord. Hoe lyk het prakties? Ons gaan lekker praktiese goed vandag praat, maar wat die droom is, is dat die woord se lewe, dat jy dit sal vind, dat jy die lewe sal vind wat daar in die woord is. En sal jy my toelaat om net jou te verwys na 1 of 2 van die mechanismes wat ons vir jou gee om saam met ons hierdie pad te loop. Ons is besig om ons kalender te elektronificeer. So, jy gaan hom begin volg in die toekoms op jou foon of op 'n webblad, en jy sal ook sien, as ek nou vir jou gou-gou wys, ek het 'n skermskoot geneem van hierdie webblad. En om vir jou daar gesit, dit is 'n griesame anglisisme daai. So, daar is die kalender, en as jy so bietjie op hom afgaan, gaan hy dan per datum, met ander woorde, week vir week, soos wat die weke kom, gaan hy vir al die inligting gee wat jy nodig het. As jy op elkeen van hulle klik, sal daar detail wees, en 'n inskrywingsvorm en allerhande sulke type goed. En nou, jy kan dit nou nie lees daar aan die linkerkant nie, maar daar is 'n blokkie wat sy naam is Nuus. Elke Saterdag kan jy gaan kyk, wat is die nuus oor die Sondag? Daar staan byvoorbeeld nou, ons het 300 nuwe boekies laat druk, hulle het verlede week uitverkoop, en as jy dan graag ons Bybelstudies wil volg in 'n fisiese gedrukte boekie, is het R10 beskikbaar daar agter by die toonbank. Dan nou, reg in die middel staan daar preekreeks, so as jy op hom gaan klik, gaan hy jou dan na die webblad toe vat, waar jy kan sien, daar staan week 1, ons is nou in week 2, so ons gaan week vir week, vir 6 weke, gaan ons vir die inligting daar sit, maar wat reeds beskikbaar is, in 'n Word formaat, of in 'n PDF formaat, is dan hierdie handleiding, elektronies beskikbaar, dit is maar altyd my voorkeur, ek hou daarvan om op die rekenaar te werk, en as jy dan net bietjie afgaan, sal jy sien dat ons vir jou op video dagstukkies gesit het, so dit bestaan uit 'n weeklikse preek, 4 dag stukkies per week, en dan is daar ook vir jou groep, as jy by mekaar kom in 'n groep, is daar 'n video wat jy net in jou groep kan speel, en dan lekker daaroor kan kuier. Ek gaan dan nou weer ietsie net daaroor sê. So as jy gereed om saam met my dan week 2 af te skop, jy gaan ons, kry jou Bybel gereed, jou notaboek gereed, en as jy die boekie gebring het, dan kan jy blaai na week 2, Preek 2, dit sal sy naam wees vir vandag. Die volgorde van die notas kan dalk nou in my aanbieding so klein bietjie verskil. Maar ek wil begin vandag met hierdie stelling, en ek gaan waarskynlik met hom eindig ook. Jesus begeer dit, dat ek en jy sal lewe in die woord. Dat ons hele leefstyl, ons gewoontes, dat ons dit sal anker in die woord. En het is ook so, ek is oortuig daarvan, dat hy wat as ons teestander beskryf word, die duivel, is 'n teestander. Ek kan vir jou vandag sê, met oortuiging, as die duivel sien dat jy tot bekering kom en dat jy Jesus wil volg, sal die eerste ding wat hy wil doen, sal wees om jou uit te hou uit die woord uit, en sal wees om die woord uit jou uit te hou. Dit sal die eerste punt van teestand in jou lewe wees, wat ek en jy van moet kennis neem. En die manier hoe dit gebeur, is deur die heeltyd jou aandag af te trek, of die heeltyd jou laat voel, nee, wat ek kan môre begin, of volgende week, of wanneer jy dan nou besluit, hier sit ek nou met die Bybel, dan bel jou skoonma, of enige iemand, en ek bedoel nou nie, dat die skoonma nou in die hand van die duivel speel, nee, ek bedoel maar net, mense probeer jou aandag aftrek. So, is dit nie so dat ons almal dit beleef? Daar is die heeltyd distractions, daar is die heeltyd hierdie energie, wat probeer om my uit God se woord uit te hou, en by implikasie probeer om God se woord uit my uit te hou. Nou hierdie Jesus Christus, wat almal van ons sit in hierdie vertrek, omdat ons of belangstel om hom beter te ken, of ons het klaar 'n keuse gemaak, hy is die fokus van my lewe. En elke persoon in hierdie vertrek, hy praat met my en jou
Jy onthou Johannes 8 vers 32 hieronder, jy sal die waarheid ken en die waarheid sal jou vrymaak. Ons ken daai gedeelte, want ons wil het hê, ons soek vrymaking. Ons wil hê dat my lewe vry van sonde moet wees, ek wil voel dat ek in vryheid kan leef, ek wil voel dat daar vryheid vir beweging in my wêreld is. Ons allemaal ken die begeerte vir vryheid. Maar wat Jesus hier doen is, hy gee die sleutel vir vryheid. En hy begin in die vorige versie al praat met hierdie woorde. Hy sê, as julle in my woord bly. En ons gaan vanoggend net die hele tyd vra, wat beteken dit om in Godse woord te bly? Wat sal daai woordjie in blou daar, as julle in my woord bly, wat sal dit vir my en jou prakties beteken? Dan is julle regtig my disippels in die eerste plek en dis hoe jy die waarheid ken. Die waarheid kom uit jou persoonlike lewe in die woord. En ek gaan vandag uit 'n klomp verskillende hoeke met jou lekker kuier en dan aan die einde van hierdie stuk Bybelstudie gaan ek jou vra om saam met my die woord te bid. Daar waar jy sit, 'n tyd te kry om die Bybel en God se woord as jy in my woord bly, om daai woord vandag prakties te beleef, dan sal jy die waarheid ken. En ek weet dat ons in 'n wêreld leef waar daar verskriklike aanslag op waarheid is, waar mense besluit wat is waar op hulle eie, en het 'n klomp implikasies. So die eerste ding wat ek vandag moet met jou deel, is dat 'n praktiese keuse om jou lewe vas te groei aan 'n paar geestelike vriende, is die heel eerste manier wat jy bly in Jesus se woord. Dis asof wanneer enige ding wat ek en jy op aarde op ons eie doen, is dit maklik om ons te demotiveer of het van ons al weg te steel. Maar as jy kies om 3 of 4 mense om jou in te trek en vir hulle te sê, ek wil saam met julle bly in die woord. Ek was 15 jaar oud gewees toe ek die eerste keer 'n selgroep in my maale se huis begin het en my omring het met 'n paar tieners. Ek sê vir iemand hierdie week, ons het by mekaar gekom om die Bybel te bestudeer and then we shared our ignorance with one another and then we went home. Jy weet, dit was daarom, maar dit was community, dis 4 vriende, 5 vriende en so tot vandag toe is daar elke week sit John in 'n groepie saam met mense waar ek bly in die woord, omdat ek vriende het wat saam met my bly in die woord. En by een so groepie, donderdag aand, het ons lekker gekuier, en wat ons gedoen het is, ons het ons week 1 groepe 1 Bybelstudie oopgemaak, Psalm 19, wat 'n ryk en ongelooflike Psalm. En al wat ek gedoen het is, ek vra toe vir elke persoon in die groepie, maak 'n verskillende vertaling oop, en dan lees ek om in een vertaling, en jy lees om in die ander vertaling, en ons vra watter woorde staan uit. En toe het ons in die groepie gevra, wat van wat ons nou gelees het, praat die meeste met jou? En een van die dames sê aan die einde van daai kuiertjie, dit was nou ongelooflik, sy sê dit was asof ons hierdie onderwerp gevat het, en ons het rig in die ronde om hom gestap, en om van elke moontlike hoek af het ons hom bekyk, want vriende wat saam om die woord sit, bring perspektief, en bring 'n rykdom, nie net van ondersteuning en dissipline nie, maar het bring ook perspektiewe wat so spesiaal is, omdat ek die Bybel lees in groepverband. So om te bly in die woord, is 'n commitment aan die liggaam van Jesus. Kan dit vir jou sin maak? Is nie net 'n eiland wat self die Bybel bestudeer nie. Anders het dit sin gemaak dat ons ergens in 'n klooster gaan toesluit en dat ons net daar die woord bestudeer. Nee, we live in community and we do it together. En ek dink ook die Here is geseën wanneer ek en jy hierdie tipe interaksie met mense het wat naby aan ons leef. So kom ons doen dit vir 'n oomblik as jy nou net dink oor daai prentjie. Jy weet, living in community, dit bring voedingswaarde na my lewe toe, wat dalk 'n ander perspektief het, omdat ek die onvervalste melk van die woord. Sien julle, dis Petrus wat hier preek met 'n prentjie. Ok, goed, kom ons gaan aan. The Passion Translation sê daai selfde sinnetjie op die volgende manier. When we continue to embrace all that I teach, you prove that you are my true followers. So in die Afrikaans staan daar, as jy in my woord bly,
En die Passion Translation sê vir my die woord bly kan ook beteken to embrace. Kyk net hoe dat die woord, daai een woordjie, hoe dat hy extra betekenis kry. Die woord disciple hier word met die woord volgeling vervang. En skielik besef ek dat om 'n disciple te wees is so eenvoudig soos om Jesus na te volg. En dit wat hy geleer het word prioriteit in my lewe. Kom ons vat nou nog een van die vriende. En ons vat byvoorbeeld die Message Bible. If you stick with us, as jy in my woord bly, living out what I tell you. So it's not just embracing, it's actually applying. Then you are my disciples for sure. Then you will experience for yourselves the truth. Nou wat die message hier doen is, jy sal die waarheid ken, onthou julle nou in die Afrikaans, jy sal die waarheid ken, maar die Griekse twee woorde vir ken. Dit is om te ken in terme van kennis, met ander woorde om te verstaan, of het is om te ken met ervaring. En julle weet die verskil, nê? Nee? Julle weet die verskil. As jy 'n boek gelees het oor liefde, en jy die dag verlief raak, dan ken jy met ervaring. Amen? Ja, en dis wat hy hier sê. Hy sê, as jy die woord, die waarheid, begin ken met ervaring, nou wat gebeur is, al daai betekenis kom net so na vore, omdat ek net eenvoudig verskillende vertalings gebruik het. So, ek sê vandag vir jou, dat wanneer ek lees, Jesus sê, bly in my woord, dan is die eerste implikasie, dat ek my vasbind aan ander mense, so dat ek deur hulle en deur verskillende vertalings, verskillende perspektiewe op die woord kan kry. Maar ek moet 'n oomblik net ook vir jou een stukkie waarskuwing gee, een stukkie versigtigheid, wat ek ooral raakloop. Daar's drie type Bybels beskikbaar. Die eerste een is letterlike Bybels. Wat doen 'n letterlike Bybel? Hy probeer om woord vir woord vir jou die betekenis van die oorspronklike taal in Afrikaans of in Engels te gee. Dis 'n letterlike Bybel, soos die ou Afrikaanse vertaling, die 33 of die 53, soos die New International Version, of dan die King James Bible. Dit is 'n woord vir woord vertaling van die betekenis. Dan kry jy nuwe vertalings of moderne vertalings, so jy sal byvoorbeeld die New King James Version kry, of dan die nuwe vertaling in Afrikaans, die 83 vertaling, en daar het hulle probeer om 'n sinnetjie se betekenis vir ons saam te vat. En dan maak het net eenvoudig sin, jy kan sien die volgende wat jy kry is parafrase Bybels, soos die Message, soos die Passion Translation, soos die Lewende Bybel, en wat hulle doen is 'n hele paragraaf vat en probeer om die gees van die woord in die paragraaf vir jou te gee. So wanneer jy die woord wil bestudeer, is dit 'n goeie idee om in elkeen van hierdie drie kategorieë so bietjie te gaan grawe. Maar daar is 'n gevaar dat ek al gesien het hoe dat mense die Message vat wat eintlik Eugene Peterson se filter op het. Hier's 'n persoon wat sy filter op sit oor hoe hy die Bybel verstaan, en as 'n paar van sy sinnetjies as jy hom net so uithaal, gaan jy op 'n punt eindig waar jy goed begin glo en doen wat toe nou nie regtig net so in God se woord staan nie. So ek moedig mense aan om altyd as jy met 'n parafrase werk, want is lekker en dit is moderne taal gebruik en so aan, wees versigtig, wanneer jy regtig die woord wil bestudeer, moet jy die letterlike vertaling net langsom kom sit en gebruik hom. Dit is wat ek probeer sê, maar bly in die woord. Pasop dat jy nie in Eugene Peterson bly nie. Hallo? Kan dit sin maak vir jou? Bly in die woord. Dis wat Jesus gesê het, as jy in my woord bly, sal jy die waarheid ken. En die waarheid is dit wat jou vry maak. Dis hoe jy wys dat jy my disciple is, is jy maak seker dat jy bly in die woord. Nou ons gaan dieselfde gedagte dan nou toepas op twee kritiese punte. Geef my net nog twee plekke wat 'n kans om met jou te praat oor waar ek belangrike vertrekpunte sien van ook waar ons baie keer foute maak. So jy kry woorde eksegese is om uit te trek, to extract from what the scripture says. En wanneer jy eksegese doen, is dit eerstens om te kyk wat sê elke woordjie, dis tweedens om te kyk wie is die skrywer, dis om te gaan kyk na wat sê die hele hoofstuk, en ek kry die konteks waarin daai een sinnetjie geskryf is. Dis eksegese. Maar wat ek baie keer sien mense doen, noem ons isogese, dis wanneer jy jou wêreldbeskouing inlees
in die woord in. En hulle, dis daar waar dit gevaarlik kan raak, waar ons altyd sê, elke ketter het ook sy letter. Nee, so jy vind hier die versie waar daar staan, dis so jy met jou skoonma moet werk, en dan gaan hanteer jy haar so, en dan het jy nie die hele Bybel toegelaat om met jou te praat nie. Iemand het het fantastisch gesê verlede sonnag aand in ons aandiens. Hoor gou hier die woorde, hy sê, ek en jy lees baie keer die woord, maar het jy geweet dat die woord jou wil lees? Met ander woorde, hy wil jou waarhede, hy wil jou perspektiewe, wil hy kom filter en kom daag, en as jy notas maak, Matteus 6 vers 33, dis wat Jesus daar bedoel het, toe hy gesê het, seek ye first the kingdom of God and his righteousness. Soek allereerst die koninkryk van God, sy gerechtigheid, sy perspektiewe, sy koninkryk, sy waardes. Hierdie ander goed sal vir jou bygevoeg word. Dis wanneer die woord my lees, en ek nie probeer om 'n bewysstuk in die Bybel te kry vir wat ek klaar glo nie. Ek gaan neutraal na die woord toe en ek sê, Here, wat sê u woord? Geef my dan een kans om vir jou te wys hoe gevaarlik hierdie kan wees as mense dit verkeerd gebruik. Nou, die beginsel dan met ander woorde is, die skrif moet die skrif verduidelik. So een van die gevare wat ek sien is, mense lees boeke, ek wil jy moet lees. Ek dink is verskriklik belangrik dat ons moet lees. Maar daar is een gevaar dat wanneer jy een boek lees, laat jy die filter weer een keer van een skrywer sterker kan glo en een oortuiging kan glo as wat die Bybel self sê. So hoe kry ek dit reg dat die Bybel homself verduidelik? Ek gaan vir jou praktiese goed gee, maar hoor gou net hierdie voorbeeld. In Matteus hoofstuk 5 staan daar dat Jesus vroeg die oggend opgestaan het en hy het op 'n berg gaan klim om te gaan bid. En ek was 'n klomp kere al in preke, waar die spreker gesê het, sien jy, Jesus het vroeg opgestaan, jy moet sorg dat jy vroeg opstaan. En ek onthou 'n paar oggende, 5:00 in die môre, wat ek my Bybel oopgeslaan het, net om 'n rukkie later wakker te word met 'n print van die helfte van die Bybel en my kussing op my wang. As jy 'n hoofstuk verder gaan lees, die Bybel moet die Bybel verduidelik, dan praat Jesus oor gebed, hulle vra vir hom, Here, leer ons hoe om te bid. Een hoofstuk verder, hoofstuk 6, Matteus hoofstuk 6. Net voordat die onse Vader vir ons gegee word, staan daar hierdie woorde, Jesus sê vir hulle, wanneer julle bid, gaan dan in 'n binnekamer. En dan sien ons, Jesus het nie 'n voorskrif gegee, dat 5:00 in die môre die enigste tyd van die dag is, wat God met my hart kan werk nie. Wat hy gesê het is, party van ons, is dalk middag of aand mense, en die beginsel is, wanneer jy bid. Kan dit vir jou sin maak, dat, nie, ek sien mense stamp aan mekaar, ek weet, gewoonlik, opposites attract, nee, opposites attract, so man en vrou, dit is moeilik om die huwelik te maak werk, as die ene ochend en die ene aand mense is, maar kom ons kom terug na die punt toe. So die beginsel is dat die Bybel homself moet verduidelik. Jy kan nie, ek kan nie as prediker sê, luister, dis hoekom jy vroeg in die môre moet bid nie. Maar wat ons sien die beginsel, dat Jesus soms, voordat sy dag begin het, het hy prioriteit vir sy Vader gegee. Dit is die beginsel. En in daai beginsel kan het baie sinvol wees, dat ek en jy sê, voor my dag begin, spandeer ek tyd met die Here. Maar dit is nie die voorskrif van die Nuwe Testament nie. Wanneer die skrif verduidelik, dan help het my om die Bybel reg te verstaan en reg te lees. Nou, jy gaan nie glo hoe eenvoudig is hierdie ding nie. Daar is so grappie in my huis. Die kinders kom vra partykeer keer vir my 'n ding. Dan sê ek vir hulle, hoekom vra julle my? Vra vir Google, sê ek vir hulle. Nou is ons al op die punt in my lewe, waar ek hulle partykeer keer iets vra, dan sê hulle vir my, pa, vra jy vir Google? Hoekom vra jy vir ons? En het is een van die goed wat ek gereeld doen. Ek tik hy sinnetjie in, what does the Bible say about? Enige onderwerp. Om net te gaan kyk wat sê die Bybel. As Jesus sê, bly in my woord, lees jou boeke wat jy lees, luister na my preke, selfs in Handelinge, sê Paulus, jylle kan nie net hier sit, en wat ek preek, somme net slik asof dit die waarheid is nie. Jy moet het self gaan toets aan Godse woord. En as jy nie bly in die woord nie, gaan jy nie 'n meganisme hê om wat jy hoor by predikers, om dit te kan toets nie. So, ek dink nou aan soveel voorbeelde. Ek onthou die laaste keer wat ek amper naar geword het in my sitkamer, is toe 'n Amerikaanse spreker, ek het so lus om sy naam te sê, toe hy op die TV gestaan het en hy gesê het, as jy nou
1000 rand in hierdie rekening inbetaal, gaan ek nou vir jou bid, en God gaan jou nou genees. En wat my hart breek, is hoeveel miljoene rande in die rekening instroom, omdat mense nie weet wat sê Godse woord oor hierdie type rubbish nie. Dit is absolute witchcraft, as jy regtig my opinie wou gehad het. Maar so as jy gewonder het, is interessant, ek het hierdie gestrand gedoen, daar is nogal baie mense wat vra, what does the Bible say about tattoos? Dit is nogal interessante ene. En ek kry nogal die vraag, wat sê die Bybel oor verrassing? John, wat sê die Bybel? So as jy nou net gaan klik, daar sal jy dit sien. Hy sê eintlik niks daaroor nie. Gaan klik. Daar was spesifieke voorskrifte in 'n sekere tyd in Israëlse geskiedenis, waar die hele ding vir hygiëniese redes het hulle mense begrawe. En ek dink, ons kom op 'n punt waar ons teologie bou op een of twee versies en ons laat nie die Bybel homself verduidelik nie. So Google is 'n goeie vriend, maar pas op 'n klein bietjie vir Google, want ek het al 'n paar keer, het ek al by die Scientology ouens opgeëindig, en by die Seventh-day Adventiste en elemente van wat hulle sê, is dalk nou nie helemaal wat die Bybel sê nie. So die punt is, ek dink ons wil leer om die skrif toe te laat, dat die skrif homself verduidelik. Ek gaan nou vir jou 'n website gee, wat een van die veiligstes is, waar jy baie betroubaar kan kry, wat sê die Bybel oor die Bybel. So wees gereed nou om 'n foto van die skerm te neem, of dan om dit net neer te skryf. Die tweede gevaar wat ek sien, wanneer Jesus sê, bly in my woorde, is dat die Nuwe Testament kry prioriteit bo die Ou Testament. Ons volg Jesus en hoe hy die Ou Testament vertolk het. The New Testament is hidden in the Old Testament, but the Old Testament is revealed in the New. Dis verskriklik belangrik dat ek en jy verstaan die belangrikste lens van 'n Christen se lewe is die Nuwe Testament. As jy die Ou Testament op sy eie vat, is daar goed wat daar neergeskryf is, wat as jy dit net so vat, byvoorbeeld waar hulle die volke getref het met die bandvloek, en ek meen wat dit beteken is, hoenders, honde, katte, vrouens, kinders, allemaal is doodgemaak, sodat daai volk, dat daar niks van daai volk oorbly op hierdie aarde nie. En is nie moeilik dan, wat in die 1400s gebeur het, dat die kerk op 'n punt kom, waar ons op krygstog te gaan, en terwille van Jesus, is ons besig om mense te vermoor, in die naam van Jesus. En dan is dit duidelik iemand, wat opinies in die Ou Testament gebou het, wat nie in die Nuwe Testament, Jesus se woorde, van jy met jou vyande lief het, daar is 'n hele nuwe krag, wat werk in die Nuwe Testament, wat wys hoe gevaarlik is dit, as mense net die Ou Testament in isolasie lees. So ek hou daarvan om mense aan te moedig om hierdie sinnetjie ook te gaan intik. What does the New Testament say about? En dan sit jy jou onderwerp in en jy gaan kyk wat sê die Nuwe Testament. Maar hier dink ek is het nodig dat een mens seker maak, jy kry goeie terugvoer van ander gelowiges wat ervaring het in die verband. Kom ek gee vir julle een voorbeeld van waar ek sien mense vandag in Suid-Afrika effens verdwaal. En dit gaan byvoorbeeld oor die hele ding van die Sabbat en die onderhou van die Sabbat. Die Sabbat was een van die wette van die Ou Testament gewees. En wat vir my interessant is, is daar's mense wat weer begin om die wet te onderhou. Daar's mense wat weer die Sabbat as 'n wet, met ander woorde, Vrydag aand tot Saterdag aand 6:00 word dit weer 'n wet. En ek begin weer van die Joodse gebruike begin ek weer in my kultuur bring. En wat ek altyd vir sulke mense vra, wat ek nie lekker verstaan nie, is dat hulle nie al die pad gaan tot by die besnyderis nie. Verstaan dit nie lekker nie. So ons kan die Sabbat onderhou, maar ons wil nie die hele pad gaan. En die kernbeginsel van die wet was die besnydenis van die seuns gewees. En as jy as 'n volwasse man deel geword het van die Joodse kultuur, dan was dit maar dieselfde ou paadjie wat jy geloop het. Maar jy sien, wat ons wil doen is, ons wil selektief wees. En Jesus kom toe in die Nuwe Testament met een sinnetjie. Eintlik is daar twee, die eerste ene was, ek het gekom om die wet te vervul. Maar toe maak hy een dag toe, hy op die Sabbatsdag, die Sabbat wet breek en iemand gesond maak, onthou julle die story, toe vra hulle vir hom, hoe kan jy die wet breek en dan nou nog iemand gesond maak? Toe maak hy hierdie uitspraak, hy sê die Sabbat is vir die mens geskape.
die mens is nie vir die Sabbat geskapen nie. En wat Jesus daai dag gedoen het, is hy het vir my en jou gesê, ek en jy is nie meer onder die verpligting van die Sabbat nie. Nou is daar een nieuwe beginsel van die Sabbat. En daai beginsel eer ek, ek dink jy is wys as jy een tyd elke week het, waar jy ophou werk, en waar jy jouself tyd afsonder vir die Here en jou voorberei vir die komende week. That's the principle of the Sabbath. Hoe verstaan ek dit? Dis omdat ek die hele Nieuwe Testament toelaat om my te help, om bijvoorbeeld die offer van dieren in die Oud Testament, daai gebruik, die offer van dieren, hoekom het ons nie vanoggend een altaar hier, en ons slag een bokkie nie? Want die lam van God is geslag, en daar is een hele nieuwe orde, daar is iets in die Oud Testament, wat nie meer bestaan, as deel van ons geloof nie. Ek kan vir jou voorbeeld op voorbeeld op voorbeeld gee, en ek probeer vandag net sê, kom ons besop, dat ons nie gaan verdwaal in die Oud Testament nie. Die Nieuwe Testament is die lens, waardeur ons bly in die woord. Hier is nog een of twee hulpmiddelen. En ek bid dat hierdie jou sal bemagtig vorentoe. So, ons weet van een gemeente in Amerika, wat net wou hê mense moet meer tyd in die Bybel spandeer, en hulle het hierdie app geskryf. Weet jy dat 1/4 van die Christendom op hierdie aarde, 500 miljoen mense, het hierdie app al op hulle fone afgelaai, of op hulle rekenaars? Is dit nie ongelooflik nie? En weet jy dat Suid-Afrika die derde meeste YouVersion downloads in die wereld het? Amerika en Indië is voor ons, en 2 weke terug kryk een e-post van een ou, wat met hulle goeders werk, met wie ons nou al vriende geraak het, en hy stuur vir my die statistiek, dat in 2 weke terug, in daai week, was Suid-Afrika die tweede meeste gebruikers van hierdie app gewees, reg oor die wereld. Net in Amerika het meer mense met hom gewerk. So dit is vir ons baie opwindend, en jy gaan verskrikkelijk lekker mechanismes kry op hom. Ons gaan ook meer met hom begin werk. Ons gaan leesplanne skryf vir hom, ons gaan videokies daar begin sit, want hierdie is 'n geleentheid om uit te reik na ander mense toe, nie net binnen in ons eie gemeente nie. Maar hier kom hy nou, ek het jou nou gesê, ek gaan vir jou een van die websites wys, wat een van die meest betroubare plekke is om te gaan. As jy wil hê die Bybel, moet die Bybel verduidelik. Asseblief vat hom saam met jou, biblehub.com. So, jy sal het sien na bo links, wat hy onmiddellik doen is, ek het Johannes 8 vers 31 ingetik, en dan gee hy vir my die NIV, die New Living, die English Standard, daar gaat hy af. As jy hier links afgaan, sal jy sien, daar is een lys vertalings, wat hy sommer self vir jou wys, wat sê verskillende vertalings oor hy een versie. Dan aan die rechterkant, daar waar daar staan Study Bible, daar kan jy verskillende kommentare gaan kies, waar betrouwbare mense, mense wat ook sal hy ondersteun, waar hulle dan vir jou een stukkie kommentaar gee oor die versie. Hoe moet jy hom lees, hoe moet jy hom verstaan, wat is van die geskiedenis rondom die versie, en dan vreselik lekker rechtsonder staan daar cross-references. Dis ander plekke in die Bybel, waar die Bybel praat oor hierdie spesifiek, dis die skrif waar die skrif verduidelik. En ek wil jou vandag aanmoedig, baie mense sê vir my, John, hoe weet ek dat my vertolking van die woord akkuraat is? Wel, jy kan hier begin daarom. En net sê, goed, wat sê mense wat goeie kommentaar gee en wat kruisverwysings is daar, sodat ek seker is, ek gebruik nie net 'n sinnetjie wat net op een plek in die Bybel neergeskryf is nie. Hier is bevestiging, soos wat iemand gesê het, 2 of 3 getuies sal elke woord vasstaan. Nou, ek begin nou hierdie vliegtuig bring na sy landing toe. Ons is nou hier op 30.000 voet gewees, en ons die kaptein het nou net gesê, ok, ons gaan begin gereed maak, hulle gaan jou koppie koffie kom haal. En aan die einde van die landingsplek van hierdie preek vandag, gaan ek vir jou kans gee om bykie Godse woord met jou te laat praat in 'n tweegesprek met die Here, in 'n dialoog van Here, hier wat u sê, hier wat ek sê, praat met my uit die woord uit. Maar ek wil vir jou net 'n oomblik weer terugvat na 'n simbool wat ons hier by Brooklyn gebruik. En dit is 'n ringetjie wat ek vanoggend vir jou afgeneem het, want wat gebeur met hierdie ringetjie is, ek haal gewoonlik al my goede af wanneer ek gaan slaap in die aand, en dan in die oggend, elke oggend as ek opstaan en ek sit my trouring aan, en dit herinner my dat ek getroud is, en dan sit ek en dan sit ek hierdie ring aan, en ek het julle al geleer, dis net 'n herinnering.
Elke dag wat ik kom aansit, vir hierdie 6 weke, dan sê ek, Here, vandag lewe ek in die woord. En hierdie ringetjie herinner my om na my dagstukkie toe te gaan, en elke dag tyd vir my dagstukkie te maak. Maar hierdie ringetjie het nie magiese krag nie. Iemand het nou die dag my gestorm en gesê, ek het my ring verloor. Die seën van die Here gaan nie meer op my lewe wees nie. Asseblief, daai is nie skrif wat skrif verduidelik nie. Daai is net ketterij. Dis nie die waarheid nie. This is not magic. Die Here werk in ons gees en ons binneste. En ek weet ook, daar is 'n paar manne wat nou net 9 vingers oor het, want jy het verlede week een van die vrouens ringetjies gevat. So, ek het seker gemaak dat hier van die manne ringe hiervoor is, as jy na die diens enetjie wil kom haal. Onthou nou, hier is nie 'n bygeloof nie, dis net 'n herinnering. Maar ek wil toch vir jou sê, waarvan praat my ringetjie? My ringetjie praat van die feit, dat ek Jesus volg, met my tyd, met my tyd. En dat ek vir hom sê, Here, ek wys dat ek u disipel is, deurdat ek tyd afsonder vir u woord. Ek self met die Bybel. Nie tweedehands nie, nie boeke nie, ek en die Bybel. En die Bybel en ek, sodat ek die woord kan lees, sodat die woord my kan lees. Dis wat my ringetjie vir my sê, en ons het maar net vir jou hierdie meganisme gegee om jou te begelei. Ons begeer dat hierdie die patroon sal wees van die toekoms van hierdie kerk. Maar ons begeer dat jy saam met ons sal kom lewe in die woord. Selfs as jy vandag hier sit en jy is nie regtig op 'n plek waar jy in Jesus glo of waar jy nou al in die Bybel glo nie. Kom saam met ons en begin om net lees en laat die Bybel self met jou praat. Ek ken soveel verhale van mense wat juis 'n lewende God gevind het net omdat hulle die Bybel begin lees het. So vir die volgende paar minute gaan ons dit nou doen. Ons gaan tyd in die woord spandeer. En ek wil vir jou wys hoe bid ek baie keer die woord. Hierdie is een van die gunsteling skrifgedeeltes in die hele Bybel. En julle ken hom so goed, maar wil jy vandag saam met my hom in dialoogvorm gebruik? Jy gaan net daar bly sit. En ek gaan die eerste sê nou maar 30 sekondes vir jou sê wat sê daai skrif vir my, en dan gaan ek jou vir 30 sekondes of 40 sekondes in stilte los, om op jou eie bietjie tyd met die Here te spandeer. Vir my, wanneer ek met die woord kuier, dan sit ek altyd 'n stukkie musiek aan, maak bietjie die ambiance reg daarbo asseblief, en kry 'n mooi prentjie. Ek gaan sit gewoonlik op my stoep, en ek geniet het om vroegoggende daar te wees, en die tarantale chip, en gaan te kere daar om my. En, wat gegooi jy, Jules? Wil jy nie saam met my hierdie hele psalm vat en jou naam insit daar, John, ek is jou herder. John, niks sal jou ontbreek nie. Want het is God se woord, onthou jy, dis hy wat praat met my. En as ek hom so in die eerste persoon lees, gebeur daar iets anders in my hart. Dit maak het persoonlik. En dan wat ek jou wil vra is, om dadelijk 1 tree verder te gaan, en dan terug vir die Here te sê, Here, dankie dat U my herder is. En dankie dat niks my gaan ontbreek. U weet, Here, daar by my werk is al daai ding wat ek moet hanteer. U weet, Here, hierso in my familie is hierdie stukkie oorlog. En U beloof dat U met my gaan wees, en U gaan vir my voorsien wat ek nodig het in daai omstandighede. Dis wat ek bedoel met 'n dialoog. So kom saam met my deur hierdie skrifgedeelte. Kom ons gaan na die volgende versie toe. En wat ek hier sien is, die Here sê vir John, ek gaan jou laat neerlê in groen weivelde. Na waters waar daar rus is, lei ek jou heen. Ek verkoop jou siel. Wil jy nie 'n paar sekondes nou vat en vir die Here net terug sê, Here, dankie. Dankie hierdie spanning wat ek dra en hierdie laste en hierdie druk wat ek in my lewe het. Dankie dat U my verkoop. En jou gedagtes en jou gebed gaan na die praktiese implikasie van hierdie woord in jou lewe. Ek los jou met jou eie gedagtes vir 'n rukkie. Kom ons kuier so met die Here.
ons gaan naar die volgende ene toe. John, ek sal jou lei in die spore van gerechtigheid om my naam op wil. Here, u weet, ek het besluite wat ek moet neem hierdie jaar. En daar's implikaties vir elke besluit. Ek wil vandag dankie sê, Here, dat u beloof het, u gaan my lei. En dat die vrug van haar besluite sal wees gerechtigheid. Die regte goed wat gebeur en u reputatie, u naam sal verheerlik word deur die stappies wat ek neem. Ek los jou met 'n paar sekondes wat jy vir die Here sê, hier is die besluite wat voor my lê. Dankie Here dat u my lei. Dan al gaan jy in een dal van doodskade weer. Jy hoef nie onheil te vrees nie, ek is met jou. Here, jy weet dat het klomp bomme gebars hierdie jaar al klaar. 2020 het soveel krisis elemente. Stikke trauma en goed wat skeefloop in mensense levens rondom my. Maar ek gaan nie onheil vrees nie, ek gaan nie vrees dat die duivel haar goed gaan gebruik om levens te verwoes nie, Here, want u sê, u is met my. En u troos my. Dankie, Here, dat die oorlog wat baie keer voor my lê, dat het gewen is in Jesus Christus. Ek los jou weer vir 'n paar sekondes met jou waarheid. Wat is dit wat in jou lewe gebeur, wat hierdie skrifgedeelte verteenwoordig? Al die kragte wat teen jou werk en teestand bring vir my plan vir jou lewe. Ek berei 'n tafel voor jou teenoor jou teestanders. Dankie Here. U ken die druk wat ek beleef, Here. U ken die teestand. En u maak 'n belofte van u voorsiening. Sodat u plan vir my lewe kan wen. Ek gaan jou nooi vir die laaste drie skriffies of jy saam met my op jou voete wil staan asseblief. Kom ons staan op en ons sê Here, dis u belofte dat u my hoof vet maak met olie. En my beker gaan oorloop, of het nou goed of sleg gaan. U doen iets in my binneste wat oorvloedig, wat meer as genoeg is, Here. Wat oorloop. En is 'n fontein wat u van binne afkom. En my beker praat van my fisiese behoeftes, my finansies. Nie net my emosies nie. U smeer nie net bietjie nie, u maak my hoof vet met olie. Here, dis u bemagtiging, dis u beskerming. En ek wil nou dankie sê dat oorvloed die uitdrukking van God oor my lewe is. Daar waar jy staan, kom ons vat 'n minuut of twee en ons sê net, this frames my life. Dis God se woord oor my. Hy het my geseën met alle seëninge in die hemele, sê Efesiërs 1 vers 3. Hy bevestig, die Nuwe Testament bevestig dat hierdie God se hart vir sy kinders is.
En dan die laatste ene wil ek hê, ons moet hardop lees. Sit jou naam daar in en lees saam met my 1, 2, 3. Jan, net goedheid en guns sal jou volg al die dae van jou lewe. En jy sal in my huis bly tot in lengte van dae. Here, hier staan ek voor u vandag. Duisende mense voor my het hier dieselfde sinnetjie gelees. En vandag weet ek, Here, ek surrender, u is alles vir my. En u maak 'n belofte, Here, dat ek constant sal leef in u teenwoordigheid. Dankie vir die belofte, Here. Ek wil bly in u woord. Ek staan vandag soos duisende voor my, met die vuur hier in my hart voor u. Dier al die eeuwe heen is die naam besing, en saam met engele wil ek ook nou iets breng. My woorde is my, maar hier moet ek begin, want praise the Father.
Praise the Father, praise the Son, praise the Spirit. Lig op my pad en is 'n lamp vir my voet. En Here, mag ons honger vir U woord net kom toelaat dat U woord sy doel volkome in ons lewens bereik. Amen. Sê stem jy saam met my? Lekker, jy is welkom om jou sitplek te neem. Ek gaan nog so 1 of 2 minute van jou tyd vra. Om so 1 of 2 goedjies met jou te deel. Ek wil gou vir 'n oomblik praat met ons enkellopende persone in ons gemeente. Soos ek praat met enkellopende mense, dan praat ek spesifiek ook met geskeide mense waarvoor ons ook 'n intentionele bediening het hier in Doksadayo. So ons het 3 keer 'n jaar in die komende jaar het ons familiegeleenthede. So jy sal dalk voel dat ons nie veel doen vir enkellopende mense, as jy net hier na Brooklyn kyk nie, maar in die familie het ons hande gevat,
dat ons 3 keer in 1 jaar bij verschillende plekken ons enkellopende sal bedien. So ons het komende woensdag die 19e, is so geleentheid by Raslou Campus, en ek wil jou regtig aanmoedig om net kennis te neem van hierdie specifieke geleentheid. Dan wil ek so 'n bietjie ratte wissel, en ek wil net een stelling kom maak. Ek is seker dat jy saam met my sal stem, as ek sê, elkeen van ons het toch 'n begeerte, dat ons lewens 'n verskil sal maak, selfs lank, nadat ons nie meer hier is nie. Stem jy saam met my? Is dit ook jou begeerte, net vir betekenis, nie net sukses nie? Daarom wil ek gauw vir 'n oomblik met jou net deel, wat hier by Brooklyn gebeur, spesifiek as dit kom by 2 bedieninge, Discovery en Radiance. Nou, Discovery is 'n bediening na ons jong manne, dit is jong volwasse manne, studente manne. Ons het om en by 115 manne, wat ons 'n hele jaar mee 'n proces loop om net in hulle lewens te kan inspreek. Nee, dieselfde met Radiance, ek dink daar so om en by 140, 150 dames wat al opgeteken is om vir 'n hele jaar hierdie proces te deursien, studente sowel as jong volwasse dames. En jy sal vir my sê, Jules, maar kom vertel jy dit vir ons. Weet jy, dit is vir ons besonders. Ek wil hê jy moet saam met ons kom opgewonde wees, dat ons hierdie jaar vir amper 300 jong mense, dames en mans, net in hulle lewens kan inspreek. Ek dink die tweede ding is, dat jy sal weet, as 'n vennoot hier by Brooklyn Campus, dat jy ook sal weet, dat ook deur jou financiële bydraes, jy insaai in 'n volgende generasie, wat ons besig is om op te rig vir God se koninkryk. En dit is net lekker om te weet, dat ons ook saad daar kan plant. En ek wil jou daarom aanmoedig, om dieselfde manier as ek daarna te kyk, dat het nie net is om krag en ligte te betaal nie, maar dat ons intentioneel daai volgende generasie ook oprig, die platforms waardeur ons bedien. Daar's 'n paar goedjies wat gebeur hier by Brooklyn. Ek weet hierdie kalender op jou foon verlede week dalk afgelaai, of jy het jou yskas magneet en jy het nou toegang tot die kalender. Ons familie nuus gee vir ons net ook so 'n bietjie ekstra inligting. En kom verduidelik mooi waarmee ons besig is. As jy nuut is in ons gemeente, ons het koevertjies op die stoele geplaas vir die mense wat sterk voel om by wyse van kontant by te dra, en dan op pad uit, sal jy sien by die deure is daar blou houers waarin jy dit kan plaas. Andersins is jy welkom om gebruik te maak van enige van die metodes daar op die skerm om ook so te gee. Geniet die familie nuus en kyk saam met my na alles wat gebeur. Dankie. Ons is verloof wat nou is 'n wonderlike belegging om jou reg te kry vir jou groot dag. Maar jy moet vinnig maak want daar is beperkte plek en tyd raak min. Het jy 'n hart vir mense, veral om hulle deur 'n moeilike tyd by te staan, maar is nie altyd seker hoe om dit te doen nie? Dan is die bemoediger opleiding wat op 7 Maart vanaf 8:30 die oggend tot 4:00 die middag plaasvind die regte plek vir jou. Ons hoop om julle allemaal daar te sien, sodat ons die omgee kultuur van Doxa Dayo nog sterker kan maak en so ook ons omgewing en stad kan verander. Movement is coming into action in March 2020. Do you see hope for our nation? Hope for the next generation or your family? Doxa Dayo will be hosting a roadshow in 4 different locations in Tshwane, trusting God to ignite the fire of new hope in our hearts. You are invited to be part of the Activate Hope Roadshow, coming to a Doxa Dayo near you. Active men create hope. Die woord leer ons dat wanneer ons tot geloof kom, het ons nodig om gedoop te word. Met die doop het hulle hulself vereensgewig met die kruisiging en opstanding van Jesus Christus. Die was 'n stap van gehoorsaamheid vir elkeen van die mense en ons is so opgewonde oor die deurbrake wat gemaak is, soos ons hulle kon bedien met die dooping van die Heilige Gees.
Indien jy weet dat die Here met jou praat oor die doop, wil ons jou nooi na ons volgende geleentheid. Saam volg ons in die voetstappe van Jesus. So ek besef jou maag grom dalk al van die honger of jy is lus vir koffie, maar ek vra of jy luister net gou, anders dan gaan jy gefrustreerd wees volgende Sondag. So volgende Sondag is die 23ste en dit is die een keer in 'n jaar waar daai marathon, daai Deloitte marathon plaasvind en daai 5000 oudkies hardklip hier verby ons kerk en jy gaan sukkel om hier in te kom en dan gaan jy gefrustreerd wees. So ek wil gou vir jou noem, volgende Sondag is 'n goeie idee dat jy na die kerk toe sal kom vanuit die noorde. Met ander woorde, dit is eerste prys as jy hier in Williamsstraat van die noorde af kan kom, opry in Williams, regs in Anderson, en dit is die enigste manier wat jy by die kerk gaan uitkom. Andersins gaan jy nie oor hierdie straat kom nie. So onthou, maak 'n nota daarvan, Deloitte Marathon volgende Sondag. Ek wil vir jou ook uitnooi dat as jy voel dat jy verlede Sondag, die vorige Sondag dalk nie was nie, en jy die behoefte om 'n paar mense saam met jou te trek elke week en hierdie lewe in die woord saam met ons te doen. Jy wil daai groepie fasiliteer. Ek sal jou gou help met inligting. Jy is welkom vorentoe te kom of dalk sukkel jy om hierdie app op jou foon te kry of die kalender af te laai of om toegang te kry tot die dagstukkies en die videootjies waarvan Jean gepraat het. Kom net vorentoe en ek kom help jou gou die ding op jou foon kry. As jy wil inskakel, starting point daar agter. Ons wag vir jou en ons begelei jou verder. Andersins lekker koffie drink, lekker kuier, seën vir jou.